Besigheidsgids gewaarborgde sigbaarheid. Magriet Otto, die hoof van call centers by rsasearch.co.za, kuier vandag hier by ons in die ateljee. En hulle sê hulle is die enigste akkommodasie besprekingsplatform in Suid-Afrika wat jy mag nodig kry. Magriet, goeiemôre en baie welkom. Môre Frans, wat dankie. Nou ons het al gehoor van hierdie geweldige groot projek wat julle het met die uitrol van call centers by rsasearch.co.za en dis fantasties, want julle groei julle besigheid en dit is lekker om dit te hoor. Vertel vir ons meer van die call centers en wat die verdienste vermoë vir my as persoon wat daarin belê. François, as ek vir jou vandag sê om in enige plek, enige dorp, enige plek in Suid-Afrika 'n call center te begin, hoe klink dit vir jou? Opwindend, maar ek sal bietjie skrikkerig wees. Okay, goed. So, dan jy kry mense wat siek is, wat 'n klomp geld het, wat in die bank lê en dit is dormant. Dit gee vir jou 'n klein bietjie rente. Die lewenskoste gaan op. Daardie persoon kan nie regtig daardie geld gebruik of dit hou miskien nie aan, pas nie aan by jou lewenskoste nie. So as jy Inflasie het styg en al die Dis dinge. reg, ja. So as jy vandag besluit jy wil jou geld saam met RSA gooi, ons gaan vir jou 'n call center uitrol. Ons belê jou geld vir jou vir goeie return on investment. Niemand anders gaan dit vir jou kan gee nie. Jy gaan regtig 'n wen situasie met ons hê. Jy het byvoorbeeld jou individu wat net een werkstasie wil hê, wat vir homself wil werk, wat 'n geldjie wil maak. Daardie persoon kan suksesvol wees en sien, Jesus, dit is nie so erg om jou eie call center te hê nie. En in werkskepping vandag in Suid-Afrika is 'n probleem. So jy kry 'n tweede, 'n derde en 'n vierde stoel wat jy koop wat die call center dan uitmaak, waarvan jy 'n goeie belegging, 'n return weer terugkry. Jy kry jou opleiding, jy kry al die inligting. Ons is jou backup. Ons hou jou hand vas. Ons is daar 100% van die tyd om vir jou te help om jou deur hierdie pad te vat. En as jy eers dit geproe het, François, dan gaan jy nooit weer terugkyk nie. Jy gaan regtig so opgewonde wees en almal gaan wil weet wat is jou wenresep. So werkstasie of call center werkstasie verskil nogal heel wat van ander call centers in Dis of as jy net nou na rsasearch.co.za gaan kyk, nee. Ja, en ons is baie opgewonde daaroor, want die privaat call centers daar buite kan vandag aansluit by ons. Dit is baie moeilik om by 'n franchise in te kom. So vir slegs R300 000 en vyf werkstasies kan jy saam met RSA, wat 'n gestabiliseerde, suksesvolle, vinnig groeiende maatskappy is, aan boord kom. En jy sal nie spyt wees nie. Ons het 'n hele span wat vir ons wag. Die kliëntediens wag vir jou oproep. Maak 'n verskil, maak 'n verskil in ander mense se lewens. Begin 'n besigheid en jy kan net vorentoe kyk en dit sal net goed gaan met jou. Kom sluit by ons familie aan. So jy het nou gesê van die R300 000 wat mens tipe van meer werkstasie, hele call center kan oprig, maar ook vir die individu R42 500, dan kan jy jou eie werkstasie oprig. Wat kry ek vir daardie geld? So jy kry jou 50 opleiding, jy kry jou bemarkingsinligting, die stelsels word op jou rekenaar opgelaai. Jy kry 'n telefoonstelsel wat so om die oproepe op te neem en ons staan by jou, ons hou jou hand vas, ons laat jou nie vir 'n oomblik alleen nie. So jy het daaglikse kommunikasie met ons. Selfs al is ek in 'n klein plekkie, 'n klein dorpie wat afgeleë is. Die kleinste plekkie in Suid-Afrika, jy het internet en jy het 'n laptop nodig. Sure. Nou ja, as jy meer wil uitvind, gaan gerus na rsasearch.co.za vir meer inligting dan nou en dan sal hulle definitief jou terugskakel om vir jou te vertel hoe werk dit presies. rsasearch.co.za. rsasearch.co.za, jou aanlyn besigheidsgids, gewaarborgde sigbaarheid.